Jou daaglikse CLF inspirasie, Jesus se gebed. Laat hulle aan U toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Net voordat Jesus gevange geneem is, was hy alleen saam met sy disippels. Jesus het toe opgekyk na die hemel en vir sy disippels begin bid. Hy het sy Vader in die hemel gevra om die disippels te bewaar en om vir hulle te sorg. Na Jesus se dood en opstanding het hy opgevaar na die hemel. En toe was die disippels sonder Jesus. Hulle moes toe alleen die woord gaan verkondig. Gelukkig het God die Heilige Gees gestuur om hulle te help. Soos Jesus vir sy disippels gebid het, bid Jesus nog elke dag vir ons by God. As ons verkeerd gedoen het, pleit hy by die Vader om ons te vergewe. Jesus weet dat ons sondige mense is en daarom tree hy vir ons in by God. Wat 'n wonderlike Jesus het ons. Hy het ons so lief. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus, dat U ook vir my bid en dat U my verstaan. Amen.